Die een ding wat elkeen van ons, ek en jy, gereeld doen, gereeld gebruik, is woorde. En ek dink die kuns van woorde vir ons, weer eens vir my en vir jou, is dat ons altyd moet bou met ons woorde. Ons moet opbou met ons woorde. Kom ek lees vir jou 'n aanhaling van die baie bekende skrywer, outeur, geestelike leier van Amerika, Erwin McManus. In sy heel nuutste boek skryf hy die volgende oor woorde. Hy sê, "Words form sentences. Sentences form paragraphs. Paragraphs form chapters. Chapters form stories and stories form humans." So uiteindelik, as 'n mens die eerste stukkie vat van hierdie aanhaling en die laaste stukkie, dan kan jy eintlik sê words form humans. Dis net so 'n ketting-effek om daarby uit te kom. So woorde het 'n geweldige impak in jou lewe en in my lewe. En dit is hoekom Paulus vir ons baie duidelike en mooi riglyne gee wat hierdie aanbetref. Efesiërs 4 vers 29. So Paulus skryf vir die gemeente in Efese en hy skryf vir jou en hy skryf vir my die volgende. Vuil taal moet daar nooit uit julle mond kom nie. Praat net, met ander woorde slegs, wat goed en opbouend is, volgens die eis van omstandighede, sodat dit julle hoorders ten goeie kan kom. En daardie vuil taal gaan nie net oor vloek nie. Die oomblik wat ek en jy lees vuil taal, dan dink ons so, okay, moenie vloek nie. Nou dit is so, moenie vulgêr wees nie, dis die een betekenis daarvan. En die ander deel daarvan is moenie beledigend wees of afbreekend wees nie. So daar's die Bybelse riglyn vir my en vir jou. As ons sê woorde het 'n impak op iemand anders se lewe en jy weet dis waar, my woorde op iemand anders en iemand anders se woorde op my, dan moet ons nooit vulgêr wees nie, ons moet nooit beledigend of afbreekend of afkrakend wees nie. So ek sê altyd, daag op by die bouperseel met bakstene en sement. Dis nou spreekwoordelik jou woorde waarmee jy kan bou. Moenie opdaag met hierdie reusegrote 10 pond hamers wat jy 'n gebou mee kap en 'n gebou mee seermaak en 'n gebou mee sloop nie. Want dis wat ons doen met woorde. Of ons bou of ons breek. So kom ons vat Paulus se baie, baie goeie raad. Geen vuil taal nie, geen beledigings nie, geen afbreekende woorde nie. Net wat goed en opbouend is. Kom ons wees vriendelik met ons woorde teenoor mekaar. Kom ons bou aan mekaar en ons bou mekaar op. 'n Geseënde dag vir jou.